Mense, goeiemôre. Dis 'n pragtige Maandagoggend hier in die Kamiesberge en baie welkom by Frik se Bakkie Boodskap. 'n Man staan elke oggend vroeg op om betyds by sy werk uit te kom, want die afstand van sy huis tot by die werk is 'n betreklike lang afstand. In die spesifieke oggend maak hy klaar soos normaal en hy klim in sy voertuig en hy trek hom by die motorhuis uit, en toe hy buitekant kom, toe besef hy maar, sjoe, hier's 'n digte mis. So iets het hy nog nie in sy lewe gesien nie. Maar in elk geval, hy klim in sy voertuig en hy begin ry, en toe hy ry, toe besef hy, hy wonder of hy fout gemaak het, want hy kan skaars 10 meter voor hom sien. Hy ken die pad in 'n mate, maar hy weet nie wat vir hom wag op hierdie pad nie, vanweë die digte mis. En hy besef een ding, al wat hom lei op hierdie pad is die ligte van sy voertuig. En hy sê vir homself, al wat ek moet doen, al wat ek moet doen, ek moet aanhou beweeg. Ek kan nie nou bekostig om te stop nie. As ek stop, is ek op risiko. As ek stop, is ek in gevaar. Al wat ek moet doen, ek moet aanhou beweeg. Ek sal eventueel by die werk uitkom. En dis presies wat ek vandag met jou wil behandel hierdie week. Dis vroeg Maandagoggend. Ek weet nie hoe lyk jou week nie, ek weet nie waardeur jy gaan nie. Ek weet nie wat vir jou lê en wag in hierdie week nie. Ek weet nie wat gaan gebeur met my of met jou in hierdie week nie. Ons het 'n onsekerheid. En al wat ons lei vanoggend is die gees van die lewende God, want ons weet nie wat van ons wag nie. Ons sien nog nie die volle prentjie nie. Geloof is nie die dinge wat ek sien nie, die onsekerheid wat ek nie weet hoe om te hanteer nie, maar geloof is vertroue. Vertroue in Vader om te sê, Abba, ek weet nie hoe my week lyk nie. Ek weet nie eens of ek hier gaan deurkom nie, maar een ding weet ek, dat die gees van die lewende God sal die lig wees op my pad. 2 Korintiërs 5 vers 7. Hy sê, want ons wandel deur geloof, nie in dit wat ons sien nie. Hebreërs 11 vers 1. Geloof is 'n vaste vertroue, mense. Is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Ek hoop hierdie week gaan 'n week wees waar ek my deurbrake gaan ervaar. Ek hoop hierdie week gaan ek guns geniet by die lewende God en by mens. Ons weet nie wat hierdie week inhou nie. Geloof is die bewys van die dinge wat ons nie sien nie, asof dit reeds bestaan. Sjoe, en toe ek vanoggend opstaan, toe besef ek, maar ek wil dit met jou deel. Jy hoef nie hierdie week te verstaan nie. Jy hoef nie die uitkoms van hierdie week te ken nie. Jy hoef nie te weet wat gaan gebeur hierdie week nie. Al wat jy hoef te weet vandag, dat sy gees gaan jou lei. Die woord van Skepper God is 'n lig vir jou pad en 'n lamp vir jou voet. Al wat jy moet doen is, kom net in beweging. Dis al wat jy moet doen. Kan ek vanoggend vir jou sê, die Heilige van Israel, hy ken jou. Hy weet wat is jou behoefte. Hy weet wat jy nodig het. Kan ek vir jou bemoedig vanoggend om vir jou te sê, hy is reeds in Woensdag se uitdaging. Hy is reeds in Vrydag se deurbraak wat vir jou lê en wag. Moenie bang wees nie. Moenie bekommerd wees oor die mistigheid wat om jou is, die onsekerheid wat jou beetpak en wat heel waarskynlik vrees kan veroorsaak nie. Jesaja 41 vers 10 sê, moenie bevrees wees nie, want ek is met jou. Moenie bevrees wees nie. Geloof sê nie, ek sien die pad, daarom glo ek. Hoor mooi, ek sien die pad, daarom glo ek. Dis nie wat geloof is nie. Geloof sê, ek glo, daarom sal ek die pad stap. Selfs met jou huwelik. Jy weet nie hoe lyk jou huwelik oor 5 jaar van nou af nie. Geloof sê, ek glo, daarom sal ek die pad stap. Ek glo, daarom sal ek my eindbestemming bereik. So as jy hierdie week ingaan en daar's 'n onsekere emosie by jou oor wat hierdie week vir jou inhou, besluit vanoggend. Ek kies om te vertrou. Ek kies om te glo. As jy bang word en jy is dalk miskien angstig, spreek die woord. Sê, Abba, die woord sê, ek hoef nie bevrees te wees nie, want U is met my. As dinge nie vir jou sin maak hierdie week nie, bly gehoorsaam. Tree vir tree, one day at a time. Moenie stop. Moenie stop, omdat jy nie alles kan sien nie. Kan ek vandag vir jou vra, hou aan beweeg. Hou aan glo. Hou aan vertrou. Hou aan. Om jou geloof te toets in elke area van jou lewe. Jy sal aankom. En wanneer jy aankom by jou bestemming, sal jy weet dis presies waar die Gees van die lewende God jou wil hê. Op hierdie week, hierdie Maandag. Mense, baie dankie. Mag die vrede van Skepper God met jou wees. Mag geloof 'n dubbele porsie wees op jou lewe vanweë die feit ons weet nie wat hierdie week vir ons inhou nie. Maar ek wil jou vandag seën met geopende oë, met ore wat sal luister, met die ervaring van omdat ons glo, daarom beweeg ons. Baie vrede en baie sterkte vir jou vir hierdie week. Frik Weideman, Bakkie Boodskap. Shalom.